Sal, jy weet dis Dinsdag, nee? En jy het my al klaar moeg vir die week. Jy is stout. Nee, gaan daai kant toe, kom. Sal. Kom die kant. Sal, kom. Kan jy asseblief net vir my sê hoe jy dit doen? Ek draai my rug vir 10 sekondes. Nie so aan dink nie, maar Sal. Salisa, ek is 'n baie lief vir jou, maar jy is besig om my patience te toets hierso. Kom hier so asseblief. Sal. Hoekom jy is 'n poppel? Ek weet jy geniet jouself, nee, maar ek geniet dit nie. Sy het my ander kant toe kan kom. Ek sê vir jou CBB's gee. Jy soek CBB's. Kom ons haal CBB's. Kom, of 'n naad. Hallo. Okay, so kom maar toe asseblief. Sal jy asseblief, ek wil baie graag weet hoe jy dit bly doen. Kom. Sal, moenie, jy's besig om my patience nou regtig te toets vandag. Asseblief my liefie. Klim. Nie wegstoot nie. Klim op. Sal, klim op hom. Klim net op hom. Daar's hy. Op, been op. Aan die ene. Sal. Sy opstart. Like jy dit as ek jou moet rescue? Javago dink dis entertaining, moet jy hom na agter. Kan jy vir my sê hoekom jy so is? Het jy nou iets uitgefigure en jy like dit? Is dit lekker om op die dak te hardloop? Dis nie vir my lekker nie, jy gee my baie stres. Ek word regtig 'n vakansie, jy maak my tietsspiere lam. Hoor jy my?